Hallo julle. Ek hoop het gaan nog goed met julle. En ja, dit is hopelijk julle heel laaste online klas vir die jaar. Ons glo dit sal alles nou goed gaan. Dit lyk daarom asof dinge beter raak. Okay, so, welkom by Wissie en Kindie se online wiskunde geletterdheid klasse. Ok, goed mense, ek gaan vandag met julle doen werkwoord 5 en, opdracht 5 en opdracht 6, gaan ek deurgaan met julle, julle het dit nou gekry en die opdracht 6 kry julle nou die week, en opdracht 5 het julle verlede week gekry, so dit gaan julle dan maar net help om dit te doen. Ok, goed, in 'n klas, vraag 1, in 'n klas van 24 studente, verkies 12 van hulle sokker, 8 cricket en 4 rugby. Voltooi die volgende tabel. En nou vra hulle hier die presentasie van studente. Nou ek gaan vir jou die eerste enetjie doen, en dan gaan jy B en C op dieselfde manier doen. Ek gaan dit sommer hier so op 'n stuk papier doen. Goed, daar is 24 studente, nê? So nummer 1.1a, daar is 24 studente, hoeveel, wat die presentasie speel sokker? Dan gaan ons sê, daar is 12 wat sokker speel, gedeeld deur 24 maal 100. En jy werk uit, wat is dit? Nee? Okay, dit is een makkelike enetjie, want dit is precies na 50%. Goed, so jy vat die hoeveelheid wat die sport doen, gedeeld deur die totale hoeveelheid, maal 100. Oké, okay, dan by 1.2 sê hulle vir ons, teken 'n gepaste sektorgrafiek om die inligting aan te toon. Maak seker dat jy al die nodige benoemings neerskryf. Met ander woorde, wys wat jy gedoen het. Goed, nou, ek gaan weer een sokker vat. Nee, sokker is nou eintlik 'n maklike ene. Nog maak nie saak nie, ek gaan maar sokker vat. Sokker se presentasie is 50%, nê? So dit is 50 op 100 maal met 360 grade. Want ek wil weet hoeveel grade is hierdie 50%. En dan as jy dit uitwerk, kan kry jy 180 grade. So doen jy nou met 'n cricket en jy doen dit met wat is die ander sport? Rugby. En dan gaan jy nou jou verskillende presentasies gekry het hierso by vraag 1.1 en dan vat jy daai presentasie wat jy daar gekry het gedeel deur 100 maal met 360 grade. En daar's 360 grade in 'n sirkel en dan kry jy die totale grade wat in jou sektordiagram is. En as jy dan in jou sirkel gaan teken, jy kry vir jou die middelpunt, en dan van die middelpunt af meet jy nou, jy trek vir jou lijntjie, dan meet jy nou af, 180 grade, hy gaan nou precies tot daar wees, dan skryf jy daar so sokker, dan van daar af meet jy die volgende enetjie wat nou die cricket gaan wees, ek weet nou nie hoeveel is hy nie, jy moet dit maar self uitwerk, meet die grade, trek een lijntjie, skryf daar cricket, en dan die rest, hierdie ene behoor dan die grade te wees wat jy hier gekry, en dan skryf jy daar so rugby. Goed, dit is dit, dit is eintlik 'n baie maklike enetjie. Goed, vraag 1 punt, ach, die volgende vraag, jy is nieuwsgierig oor of daar 'n verwantskap tussen sport, wat mense verkies en hulle skooluitslae is, die volgende tabel toon die toetspunte van die studente wat sokker verkies het. Bereken die mediaan van die resultate. Ok, jy kyk of jou getalle van klein na groot geskryf is, ja, dan kry jy die middelste getal. As daar 2 is, dan vat jy die 2 in die middel, deel dit deur 2 maal met, tel dit by mekaar gedeelde deur 2. Bereken die gemiddelde punt, tel al die punte by mekaar, deel dit deur die hoeveelheid getalle wat daar is. Goed, die volgende tabel dui die uitslae van rugby, studente wat rugby verkies het. En dan vra hulle
by nummer 1.5, bereken die gemiddelde punten van die resultaten. So jy doen dieselfde tel, al die getalle by mekaar, deel dit deur die hoeveelheid getalle wat daar is. En dan vra hulle, is het korrek om te sê, dat omdat die gemiddelde punt van een groep hoër is as die ander, dit beteken dat die studenten in die groep met die hoër gemiddelde allemaal beter gedoen het as die studenten in die groep met die laar gemiddelde. Jy kry dan nou lijntjies, want jy kry weer jy het weer antwoordblad gekry, en dan gaan jy nou jou eie kommentaar lever. Denk jy dit is so of is dit nie so nie? Ek denk is nie so nie. Kyk na uitskieters enzovoorts. Oké, okay, goed, so dit is vraag, ag, opdracht 5. Een makkelijke eniekie. Dan kom ons bij opdracht 6. Nou, opdracht 6 het ek so bekie, is nie rarig moeiliker gemaakt nie, maar dit is meer vreemd, want ons is bezig met rente en rentekoers, nee. En hierdie een het ek gedoen specifiek oor inflasiekoers. Oké, okay, so luister baie mooi na hom, want dit is baie belangrijk. Goed, inflatie, daar so staan, begin ek die opdracht met, inflatie verwijs naar die stijging in prijzen oor een bepaalde periode. Inflatiestatistieke word in die volgende grafieke getoon. En dan sal jy sien, daar so is een grafiek wat vir jou gegee is van die inflatie in Afrika. Oké. Okay. Goed, nou een inflatiekoers word in presentatie uitgedrukt altijd. En dan, baie belangrijk, ek het nou al in die klas vir julle gesê van enkelvoudige en saamgestelde rente. En inflatie werk altijd soos saamgestelde rente. Oké, okay? So as jy sien inflatie, dan moet jy onthou, dit is saamgestelde rente. So as hulle vir jou bijvoorbeeld vra oor 3 jaar inflatiekoers, dan gaan jy die inflatie uitwerk vir die eerste jaar, dan gaan jy die nieuwe inflatie vir jou nieuwe beginbedrag gebruik vir die inflatie vir die tweede jaar en die weer die nieuwe beginbedrag vir die inflatie van die derde jaar. So jou inflatie werk altijd op saamgestelde rente. Oké, okay, maar hierdie is nie baie moeilike inflatie nie, maar ek gaan gou alles met jou deurgaan. Hulle sê, as die inflatiecyfer wat hierbo gegee word akkuraat is, hoeveel sou jy verwag dat het item wat oorspronkelijk in Suid-Afrika R40 gekos het, na 1 jaar se inflatie gaan kos? Nou, jou verwachte prijs, en jy gaan dit, hierdie selfde formule, by vraag 1.1 en 1.2, ja, 1.1 en 1.2 doen. Jy gaan sê, bewag eens my papier. Jy gaan sê die verwachte prijs is gelijk aan, en dan gaan jy die een deel van die formule gebruik van jou rente, nee? So jy gaan sê, jou beginbedrag is R40, maal met 1 plus, en dan die inflatie vir Suid-Afrika is 5%. So dan gaan jy sê 1 plus 5 op 100, of jy kan hom gaan skryf as 'n decimaal, maar jy gaan nie 'n eksponent daar sit wat die jare betref nie, of as jy dit wil, dan sit jy daar 1, want hulle vra vir 1 jaar. Hulle vra vir 1 jaar, nee. So dan werk jy uit, wat is die bedrag? Kijk, so makkelijk soos dit. Dit is so gewone rentesommiekie. Goed, 1.2 doen jy precies dieselfde. Hulle vra net die verwachte prijs vir, as jy een item koop in Zimbabwe, wat oorspronkelijk 20 Zimbabwese dollars kost, so dis $20 maal met 1 plus, en dan gaan kyk jy wat is Zimbabwese rentekoers, en kyk hoe hoog is Zimbabwese rentekoers. Ach nie rentekoers nie, inflatiekoers, nee? Kyk hoe hoog is sy inflatiekoers. So moet nie skrik nie, dit is nou maar so. So dit is 7634,8 op 100, want dit is presentasie. En jy werk uit, en onthou, die antwoord wat jy hier gaan kry, is in dollar.
Daar wat jou antwoord gaan kry is in rand. Ok. Goed, dan vraag 1.3. Hier moet julle mooi kyk, want hy het so 'n bietjie van 'n vangplek. Dit is 'n typiese vraestel 2 som wat hulle vir jou sal vra. Hulle sê, as 'n item na 2 jaar se inflasie teen die koers hierbo in Zimbabwe $1000 kos, wat was die oorspronklike prys? So hulle gee vir my eintlik soos in die rente die eindbedrag, nê? So hulle gee vir my die inflasiebedrag na 2 jaar. Hulle wil weet wat was die oorspronklike prys voor hierdie vreeslike inflasiekoers. So ek gaan sê inflasie prys. Onthou die koers is jou persentasie, maar die prys is die bedrag. Goed, dan gaan ons formule gebruik. Ons gaan sê die ou prys maal met 1 plus my Zimbabwe se persentasie is 7634,8 op 100 en dit is vir 2 jaar. So dit is vir 2 jaar gewees, né? Dan gaan werk ek nou eers Nou gaan skryf ek eers ek het die inflasieprys. Hulle sê vir my die prys is $1000. So ek het die inflasieprys. Ek het nie die ou prys nie. Dis wat ek wil uitwerk. En dan gaan werk ek daai getal uit met my kalkulator. En ek kan vir jou maar sê dit is 5982,71. Ok, en dan gaan werk jy nou die ou prys uit. Wat doen ons? Ons deel met daai 5982,71. Ons deel daai kant ook met 5982,71. Wat oorbly is die ou prys. Ek gaan dit nou nie self klaar maak nie. Jy kan dit nou self gaan uitwerk. En dan gaan jy daar so 'n getal kry en dis dan in dollar. Maar dit is 'n bitter klein getal. Dit is kleiner as $1. Net om vir jou 'n idee te gee. Ok, so daar het jy dan jou inflasieprys gekry. So dit beteken dat hierdie item het gestyg in 2 jaar van sê nou maar 20 cent tot en met $1000. Want onthou, daai inflasiekoers is 'n baie hoë koers. Goed, kom ons kyk na 1.4. Hulle sê vir ons inflasie maak dinge duurder. Dit beteken ons vind ons spaargeld verminder in waarde, want ons kan minder met dieselfde bedrag koop. Ok, van jaar het Nangamsu, wat in Suid-Afrika woon, R10,010 gespaar. Elke keer wat hy kruieniersware koop, kos het om R130. Hoeveel keer sal hy kruieniersware kan koop, voordat sy spaargeld op is? Dit is 'n maklike ene. Jy gaan sê 10,010 gedeel deur 130. Dan kry jy die hoeveelheid keer wat hy dit kan koop. Kruieniersware kan koop, of hoeveel trollies kruieniersware, of mandjies, of wat ook al. Goed, so dit is maklik. Vat 10,010 gedeel deur 130. Dan vraag 1.5 vra hulle met 'n inflasie van 5% van Suid-Afrika se hierbo aangetoon, hoeveel mandjies kruieniersware sal hy in die volgende jaar kan koop? Goed, so ons gaan begin nou met die beginbedrag is R130. So ons wil nou uitwerk wat is die inflasieprys. So ons gaan om dieselfde doen as hier, behalwe ons moet die inflasieprys uitwerk, né? So ek gaan net vir julle begin. So ek gaan sê die inflasieprys is gelyk aan my beginbedrag R130 maal met 1 plus en my inflasiekoers vir Suid-Afrika is dit. Is 5%. Goed, dan kry ek gaan maar vir jou sê wat is die antwoord. R136,50. Nou wil ek uitwerk hoeveel mandjies kan ek nou koop as die mandjie nou R136,50 kos, né? So hier het ons, by die vorige vraag het ons uitgewerk, hoeveel mandjies kruieniersware kan ek koop, of hoeveel keer kan ek koop met R130, as dit jou R130 kos, en nou wil ek uitwerk as dit 100, met die inflasie van 1 jaar,
Hoeveel kan ik koop als ik 136 rand en 50 cent nou gaan betaal? Goed, so ek vat weer die 10.000 en 10 gedeeld deur nou vat ek die bedrag 136,50 en ek kry my antwoord. Nou onthou, dit is nou die hoeveelheid mandjies wat jy gaan koop of hoeveel keer jy gaan koop en jy moet hom natuurlijk afrond, maar jy sal hom onder toe afrond want jy kan nie, jy kan ons nou nie 'n halve mandjie koop nie, nee. Goed, oké, okay, so dit was 1.5. So ek doe net ietsiekie extra, 1.4 en 1.5 is doen jy dieselfde, maar by 1.5 moet jy net eers uitwerk, wat is die inflasieprys met die inflasiekoers van 5%. Dan by 1.6 is makkelijk, want daar vra hulle net hoeveel mandjies kruieniersware het hy as gevolg van inflasie verloor, so jy vat die getal mandjies wat jy daar gekry het, en daar gekry het, jy trek hulle van mekaar af en jy kry daar ene. Goed, dan vraag 1.7, hy is nogal bykie lang, maar jy gaan dieselfde ding 5 keer oordoen. Hulle sê ongeveer hoe lang, denk jy sal het neem vir die prijs van iets in Liberia om te verdubbel. Begin met 1 dollar, dis nou 1 Liberiese dollar, en vermenigvuldig dit elke keer met 115%. So ek sê precies vir jou wat jy moet doen. Ok? Liberia, daar sê, dis 15. Nee? Maar nou sê hulle vir jou, jy moet dit, ek sê vir jou daar, so maal dit elke keer met 115%. So dit sê 100% plus die 15% wat elke jaar bykom. Nee, ons wil nou uitwerk hoeveel jaar gaan het hulle vat. Goed, so ons gaan begin met jaar 1. En dan gaan ons sê 1 maal 115 op 100. Is gelijk aan, en ek gaan vir die antwoord sê $1.15. Ok, dan gaan ons aan jaar 2, dan maal, begin ek nou met die bedrag, want onthou, dit is werk so saamgestelde rente. So, dit is 1,15 maal 115 op 100. En ek kry wat die bedrag. Ek gaan hom net ook vir jou wys, 1,32. Goed, jaar 3, begin jy weer met 1,32, maal met 115 op 100 en jy kry getal. Dan gaan jy aan, jaar 4, begin jy met die getal, maal met 115 op 100 en jy kry antwoord. En so gaan jy aan, totdat jy sien die 1 het verdubbel. Met ander woorde, jy moet so aangaan met hierdie sommetjies, totdat jou antwoord meer as 2 is. En as jy dan by meer as 2 uitgekom het, dan weet jy soveel jaar het dit geneem om dat die ding gaan verdubbel. So ongeveer hoe lang denk jy sal dit neem vir die prijs van iets in Liberia om te verdubbel? So met ander woorde, jy gaan doen elke keer dieselfde sommetjie. Jy begin met die vorige jaar se eindbedrag, begin jy sy beginbedrag, maal elke keer met 115 op 100 en so gaan jy aan totdat jy jou antwoord kom by meer as 2. 2, iets, en dan kyk jy hoeveel jaar is dit. Goed, en dan vraag 1.8, in watter van die Afrika lande in die grafiek sal dit die beste wees om af te tree, gee rede vir jou antwoord. Onthou, inflasie maak dit duurder. Inflasie maak dinge duurder. So jy kan nou self daar gaan kyk, in watter land denk jy, sal die beste wees om af te tree, dis eintlik doodlogies. En dan sê jy net die rede hoekom, jy gaan kyk na die inflasiekoers. Goed mense, en dis dit. So as jy hierdie video klaar gekyk het, dan hopelik sien ek jy oor 'n paar dae by die skool. En dan glo ons alles sal reg gaan en goed gaan tot die einde van die jaar. Goed, jy moet 'n lekker dag verder hê. Tata!